Man, ek wil met julle gesels vanmôre oor ons gesindheid wat positief moet wees teenoor God. En ek gaan nou vir julle sê, daar is 15 van hulle wat ek nie oor wil praat vandag. 15 gesindhede, hoe ons gesindheid moet wees. En dan gaan vir elkeen van die 15 gaan ek vir julle 'n skrifgie bygee om te sê wat dit is, hoekom ek so sê. Heel eerste ene is Spreuke 3 vers 5 en ek praat van vertroue, maar voordat ek daar gaan, hou vas aan die skrif identifiseer 'n reeks positiewe gesindhede teenoor God wat gelowiges aanmoedig om dit aan te neem. Ek wil vandag vir julle aanmoedig om daai 15 goedjies wat ek gaan noem, om dit aan te neem en deel te maak van jouself. Asseblief, ek weet ons almal skryf dit nie neer nie, maar as julle gaan luister op YouTube, dit is ons op YouTube, ja, op YouTube, dan luister dit net weer, en as jy by die huis is, gaan skryf dit neer, en dat ons gaan werk daaraan, om daai gesindhede te kan identifiseer, en dit te kan toepas in ons lewe. Die eerste een is vertroue. Hy sê op Spreuke 3 vers 5, hy sê, vertrou op die Here met jou, wat se hart? Jylle. Met jou hele hart, en steun nie op jou eie insig nie, want die probleem daarmee is, as ek en jy op ons eie insig steun, dan vergeet ons wat die Here is, en waar hy is, en wat hy vir ons doen, en ons hou ons eie gedagtes gevange, en ons sê, maar ek dink dit is hoe dit moet werk. Amen. Nou ons het 'n probleem met dit, want ek dink altyd die verkeerde dinge. Kom nou, hy sê, vertrou op die Here met jou hele hart. Nou, hy praat nou nie van hierdie pompie wat nou net pomp nie. Dit is net 'n bloedpompie nie. Hy praat van die hart van verstand. Ons fokus moet gefokus wees op die Here en op Hom alleen. Amen. Amen. Het julle hom? Die tweede een is, Matteus 8 vers 10. Geloof. Dis geloof. Hy sê, toe Jesus dit hoor, het hom verwonder en aan sy volgelinge gesê, voorwaar, ek sê vir julle, self in Israel, het ek so groot geloof nie gevind nie. Van wie het Jesus hier gepraat? Kom, wie wil een kans had? Van wie het Jesus hier gepraat? Sakkie? Nathanael. Nee. Die Heer homself. Nee. Nee, dit was nie hy gewees nie. Dit was die centurion wat na hom toe gekom het en gesê het sy diensknegt is siek. Net so, want hy sê vir hom, Jesus, jy het nie nodig om saam met my te kom nie. Spreek net die woord, ek is self 'n man van gesag, as ek vir hulle sê, gaan hulle gaan doen so, dan gaan doen hulle dit, en kom en maak so, dan maak hulle so. Spreek net die woord, en ek weet, dit sal gebeur. Amen. Daar sê Jesus vir hom, hy sê, voorwaar ek sê vir julle self in Israel, dit is skande, nee? Luister wat ek vir jou sê, 'n Romeinse soldaat kom na Jesus toe, en Jesus sê vir hom, selfs in die hele Israel het ek so groot geloof nie gevind nie. Maar dit is 'n man wat verstaan het wat gesag is. En toe hy by Jesus kom, hy het gehoor van Jesus, en toe by Jesus kom, toe weet hy, hierdie Jesus praat met gesag, spreek nie die woord, en ek weet dit sal gebeur. Dis wat hy sê, geloof. Nou wil ek jou vra, wat is jou geloof? Hoe is jou geloof? Hoe sterk is jou geloof? Of gee jy sommer net maklik op? Kom, ek gaan dit vir jou so sê. Ek gaan nou 'n voorbeeld gee. Gaan met 'n fiets en gaan klim Renosterberg uit. En dan gaan jy voel wat is geloof. Draf my. Hy is 2.7 km en is 400 meter hoog. So dis meer as 100 meter per kilometer wat jy klim. Met ander woorde, hy loop van 9% tot 18% wat hy opgaan.
En as jy so halfpad kom, en daar is nie ruskansies. En as jy nou so halfpad kom, dan besluit jy, luister, ek weet of ek het gaan maak. En dan probeer jy nog. En dan kom jy, en jy sien die hartred gaan op, en die stem raak weg, jy kan nie meer praat nie, jy kan amper jy naas, man, en jy maak soos een hond wat gehardloop het, en wat baie dors is. So, dan is jy nog een enkie, dan is jy nog een enkie, dan is jy nog een enkie. En moet nou nie die computer daarop hou nie, want dan sien jy dit loop, maar stadig. Loop nie so. Sê weer? Ons is nie duif nie. Nee, dit is alright, maar so stadig, goed, maar jy is vinniger as ek, nee. Goed, dan sê stadig, en stadig, dan sê jy ook al 1 kilometer is voorbij, jes, ek het nog 2 oor, het is verskrikkelijk. En dan gaan jy nog so bietjie by, dan sê jy, nou net die 10 meter gekste, maar dan denk jy, ah, vader in die hemel, asjeblief, help my net, kan ek nie net vlerk kry, nie op, asjeblief. Nou, dis die deurs, ek praat nou van deursettingsvermoe, geloof is deursettingsvermoe, want jy glo en jy vertrou absoluut op God, en jy weet, is net hy, wat vir jou hierdie ding kan laat deurbreek, want ek en jy is nie in staat daartoe nie. Ons is nie in staat daartoe nie. O, en by the way, ek wil net vir jou sê, as jou pronosseberg stop, dan kom jy nie weer weg. Want dit is te moeilik. Louis, was jy nie al daarop? Ja, maar met die kar, nee. Lorry. O, met die lorry. Ja, ok. Maar jy verstaan die ene, nee. Die derde ene, die driede ene. Die driede ene, en 1 Thessalonicense 5 vers 18. Dankbaarheid. Hoeveel keer sê jy vir die Here dankie? Baie. Ja, maar met oprechte hart. O, rara. Annikie. Baie. Ons gee eerder vir die Heere ons grenierswaarde lysie, ons grootste lysie, voordat ons ons sê, Heere, dankie vir dit wat ek het, wat ek ons soveel minder gehad. Hy sê daar in die Sinsen, sê vir ons, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor Heere. Kom, ek vraag vir jou so, as jy een probleem het, iemand help jou met die probleem. Kom ons sê finansies byvoorbeeld. En iemand geef jou finansies. En sê vir die persoon, weet jy wat, verskrikkelijk baie dankie. Nee, nie. Verskrikkelijk baie dankie. Maar as ek kom met die Here, is ons nie altyd so dankbaar vir dit wat hy vir ons gee. Want ons vergeet te vandag van dit wat hy vir ons gaan doen. Ons vergeet te vinnig. Het jy al gehoor? Mense sê, weet jy wat, ek het vir daai ene of daai ene gehelp, en ek het nie eers een dankbare woord gekry nie. En dan voel jy nou soos een aap. Want wat het dit nou gehelp? Ons wil hê, ons moet dankie gesê word, vir dit wat ons doen. Kyk, vir alles ons voel, ons gaan uit ons pad uit daarmee. Kijk nou, hoe moet die Heere voel? Dis vir ons baie makkeliker om een klap vir die Heere in sy gezicht te gee, om ons rug op om te draai, wat ons moet sê, dankie. En ons maak so. Hoor nou wat ek vir jou sê. As jy kan gaan neerskrywe alles wat jy vir die Heere vraag, en oor 6 maanden, dan gaan jy terug na jou eerste bladsy toe wat jy begin het. En jy gaan kyk daar so, en jy onthou, oh, ek het dit vir die Here gevra, die Here het dit vir my gedoen. Ek het dit vir die Here gevra, die Here het vir my dit gedoen. Ek het dit vir die Here gevra, die Here het dit vir my gedoen. Ek het dit vir die Here gevra, dit gedoen. Ek het dit gedoen, en ek het 'n traan uitgebars. En toe kom ek achter, maar ek sê nie vir die Here dankie nie. Ek is nie dankbaar teenoor die Here nie. Die Here moet pas vir my sorg, kom nou. Hy hoef nie, hy wil, maar hy hoef nie, hoekom is dit, as het baie, baie goed gaan met ons, dan begin ons wegdraai van die Here af, ons is ons lekker stupid, nee.
Want sodra dit goed gaan en te goed gaan met ons, dan besluit ons maar ons het nie meer die Here so nodig. Is dan verskriklik, nee. En die Here het asem in ons ingeblaas. Lewe, vir ons lewe gegee. Hebreërs 13 vers 15, lofprysing. Laat ons dan gedurig deur hom aan God, deur Jesus aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely, wat sy naam groot maak. Dis wat ons gedoen het nou. Ons het gesing tot die eer van die Here. Amen. Dis wat die Here gee vir ons, ons vermoë. Hy gee vir ons, wat noem mense dit dan doen net? Hy gee kapasiteit. Nee, nie kapasiteit, hy gee vir ons gawes. En ons moet daai gawes kan terugploeg en teruggee vir hom. Lofprysing. Ons het nie nodig om net te sing nie. Ons kan bid, ons kan vir hom net loof en prys. Ons kan net vir die Here sê dankie Here, dankie vir alles. Die volgende ene is Jakobus, ja. 5 vers 13. Hy gebed. Hy sê daar iemand onder julle wat ly. Laat hom bid. Wat is bid? Wat is gebed? Gebed is 'n gesprek tussen jou en God. Dit is wat dit is. Dis 'n gesprek tussen jou en die Here. Luister mense, as jy nie tot God bid en met hom praat en 'n persoonlike verhouding met hom hê nie, hoe gaan jy hom leer ken? Hoe gaan jy hom leer ken? Het julle nou nog gesê, Antoinette, vat al my maniere. Ek weet nie waar kry sy dit nie, maar sy vat net al my maniere. 35 jaar, dis hoe lank dit vat. Dit het hoe lank dit gevat het. 35 jaar. Is dit 'n goeie ding? Ja. Wat nou loop ons so lekker saam. Hy sê, laat hom bid. Is iemand opgeruim, laat hom 'n psalm sing. Loof die Here, o my siel. Dit is dit wat ons moet doen. Die volgende een het twee skrifte. Eerbied. Wat is eerbied? Kom ons kyk Psalm 5 vers 7. Hy sê maar ek in die grootheid van u goedertierendheid mag ek in u huis ingaan. My buig na u heilige tempel in u vrees. Ons moet God eer. Luister, hy sê ons maatjie nie. Hy is nie ons vloerbaatjie nie. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. Hy het ons as mens geskape. Hy is die een wat in beheer is van my en jou lewe. Hoekom kan ons hom nie eer en respek gee nie? Hoekom moet ons sy naam eindelik gebruik as 'n vloekwoord? Hoekom? Hoekom kan ons nie net sê elke dag, Here, help my asseblief. Here, help my asseblief. Here, vergewe my, ek is 'n sondaar. Here, maak my sterk asseblief, ek vertrou op U. Ek vertrou op U. Hebreërs 12 vers 28. Hy sê, daarom omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Wat se koninkryk? Sê jy? Onwankelbaar. Wat beteken dit? Niks kan ons skud nie. Ons koninkryk in die wêreld sal vergaan tot niet verklaar word. Dit sal absoluut niks wees. Maar God se koninkryk sal staande bly forever and ever. Weet julle wat is forever and ever? Dis makker, dis forever and ever. Dis aan nou, daar's nie einde aan. Daar's nie einde aan. Hy sê laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met wat? Met eerbied en met
Vrees. Hoekom moet ons hom dien met vrees? Ons, is dit 'n fobia? Nee, is 'n heilige vrees vir die Here wat hy kan doen met ons. En vir wie hy nie net dit nie, maar vir wie hy is. Die skepper van die hemel en die aarde. Dis amazing, hè? Het jy al so ooit daaraan gedink? Om God die gesindheid teenoor God reg te kry. Kolossense 4 vers 2 praat van waaksaamheid, dis die volgende een. Volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Het jy al ooit gevoel ek wil nie meer bid nie, want dit help nie? Moet nou nie lieg nie, sê nou net so. Natuurlik. Dit help nie bid nie, want daar gebeur niks nie. Maar gaan kyk net 'n bietjie. Ek sê weer, as jy gaan journal, as jy gaan joernaal en jy skryf vir God, ek is baie verlief gewees om vir die Here briewe te skryf. Skryf vir hom 'n brief. En dan gaan kyk ek na die tyd weer wat daar is. Dan sien ek hoe moes die Here die goed al in werking gesit het baie maande terug. Dat die ratte kan saamwerk om vir my hierdie antwoord te gee wat hy vir my gegee het. Vir my hierdie uitkoms gegee wat hy vir my gegee het. Vir my die voorsiening gegee het wat hy vir my gegee het. Dit is verskriklik hoor. As jy mens so daaraan dink. God is alomteenwoordig. Weet jy wat beteken dit? Hy is altyd by jou. Wie los hom? Los hy jou of los jy hom? Jy los hom. Dis in ons natuur. Die volgende skrif daarso is Lukas 12 vers 37 en 38. Hy sê gelukkig is daardie diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom ontgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nag daar kom en dit so vind, gelukkig is daardie diensknegte. Wie weet wanneer die Heer kom? Net die Vader weet. Maar moet ek en jy gereed wees vir sy koms? Okay, nou kom ons sy gereed. Domheid, absoluut aan die Corrie, absoluut. Die volgende ene, Job 13 vers 15, ons praat oor hoop. Hoop. Hy sê, kyk, al wil hy my ombring, onthou nou, ons het nou die dag Job deurgelees, ne? Onthou jy? Ja, hy sê, ek hoop op hom. Maak nie saak nie, al wil die Here my laat sterwe, sê hy, ek hoop nog steeds op hom, dis okay. Dis okay, want ek weet waar ek gaan wees. Waar gaan ek wees? Ek gaan by hom wees. Dis waar ek wil wees. Hy sê, ek sal tog my wandel voor sy aangesig bepleit. Romeine 4 vers 18, dieselfde perikoop, hoop. Hy het teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke volgens wat gesê was. So sal jou nageslag wees. Van wie word hier gepraat? Van Abraham. Kan ons teruggaan in die Bybel en gaan kyk dat die belofte wat die Here vir Abraham gegee het, die waarheid is? Natuurlik, as kyk na die wêreld, baie mense is daar, paar biljoen man. Het God nie vir hom gesê jou nageslag sal wees soos sand van die see, soos die sterre van die hemel nie? Het dit so gebeur? Natuurlik. Absoluut. Liefde. Deuteronomium 6 vers 5. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. En ek sit nou nog 'n stukkie verder daarby. Dis in Deuteronomium en dan kom ons in die evangelies, dan sê hy en die tweede gebod wat gelyk is aan die eerste gebod, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself.
Ja, ons sê baie maklik, ja, ek het die Here lief, maar ek het nie my mense, my medemens lief. Ek voel ek wil hom verwrig eerder, nê? Ek het ook so gevoel maandag. Ja, nou, dit was nog nie lekker nie, maar dit was nou, dis nou so, en ek moes toe om verskoning gevra het, en ek moes weer om verskoning gevra het, en ek moes weer om verskoning gevra het. Want ons raak ons dan van ons, deeltemal van ons koppe af, partykeer. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, al jou mag, al jou verstand en jou naaste soos jouself. Heiligheid, die volgende ene, gaan ek te vinnig. Is hier reg? Wie skryf nog? Want as jy, ja, dit is 'n juffrou, jy skryf dit soms sien. Ek skryf. Kan jy lees wat jy skryf? Ja. Kan Louis lees? Nee. Heiligheid, Hebreërs 12 vers 14. Hy sê, jaag die vrede na met allemaal, Louis, nie onvrede nie, moet hulle nie wil slaan nie, moet hulle nie wil skop nie, moet hulle nie die grond wil voeter nie, jaag vrede ja met allemaal, en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien. Ek trek in jou been, hoor. Ek weet, jy het baie meer vrede wat jy gehad het, ne? Ja, jy, nie, ek kan jou soms so sien, dat jy sikkie blom soms so. Ja, ja, amen. Amen. Ja, hier het is maar so, die Here werk in mysterieus ways. Ja, en dis ek het daar so mooi lang nie vroeg, sy is ook net so blij soos jy. Ja, vrede na met allemaal, mense, sorg dat jy kom, as jy wat iemand aan wegstap, maar hy persoon beter voel, as wat hy gevoel het voordat hy by jou kom. Ek moes dit maandag toepas, glo my. Ek moes gesê, druk jy, sê, ek is so jammer, vergewe my tog nou maar nie, vergewe my tog nou maar nie. Hey, nou kom ons, respect, wanneer wil ek een woord bijvoeg daarsel, ek sê, ontzagwekkende respect. Wat is die Ecclesiastics? Is die prediker? Ja, ja, 12 vers 13. Die hoofsaak van alles wat God, ag wat gehoord is, is, hoor nou mooi hier so wat hy sê, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Hoe klein en kom en wil jy dit nog hê? En jy sal my nie glo nie, dis in plat Afrikaans geskryf. Weet jy hoekom? Sodat ons allemaal dit kan verstaan. Nee, kom. Ja, ons allemaal kan dit verstaan. Die hoofsaak van alles wat gehoor is, is, hierso, daar kom hy, die moet ons om merk. Nee, vrees God en hou sy gebooie. Dis net, hy sê, want dit geld vir alle mense. Nou ja, ons kan nou sê, maar hoor hierso, die nasie is nie mens nie, en die nasie is nie mens nie, maar jy maak jouself deur mekaar, want alles wat geskape is, is deur God geskape. En elke mens op hierdie aarde is geskape na? Na sy beeld. Na sy beeld. Wat so onderrig doen jy aan God as jy sê, hy is nie een mens nie, hy is een dier. Onthou jylle vir Hitler. Ja, daar is hy. Openbaring 14 vers 7. Ho, dis die selwe opskrif, nie? Ontzagwekkende respect. En hy het met die groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. Nou luister hier wat ek vir jou vertel, as jy nie ontzagwekkende respect vir God het en eerbied vir hom het nie, dan gaan jy daai dag, as hy daar so is, ne, dan gaan jy bibber en beef binnen in jou kleren, hoor, en in jou vel, wat ek jou vertel, want daar gaan jy staan en as God vir jou sê, nou toe, praat nou met my, dan gaan jy nie een woord kan enter nie, want jy gaan weet, jy is aan die verkeerde kant, jy gaan weet, absoluut is aan die verkeerde kant. Vrees God en geel heerlijkheid, wat hier van sy oordeel het gekom, en dan bid om wat die jimmel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt het. Vrees God vir dit wat hy gedoen het. Vrees God vir dit wat hy is. Vrees God vir wie hy is. Die skepper van die jimmel en die aarde. Man, volgende punt, 2 Korintiërs 7 vers 10, belydenis en bekering.
Ons is nie baie maklik om vir die Here te sê sorry nie. Kom. Ons is nie baie maklik daarvoor. Hy sê want die droefheid volgens die wil van God werk 'n onberoulike bekering tot redding. Hoor daar. 'n Onberoulike bekering tot redding. Wat beteken dit? Ek draai weg van my sonde af en ek is nie spyt dat ek die sonde gelos het nie. Dit is wat dit beteken. Hy sê maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Nou hy sê dis twee goedjies wat hy nou daar sê. Hy sê as ons bely en ons kom tot bekering, met ander woorde bekering beteken ons loop hierso in die pad van sonde, dan draai ek my rug absoluut op die sonde en ek loop weg daarvan af en ek wil niks meer met daai sonde te doen hê. En dan die volgende ene wat hy sê maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Die eerste gedeelte van hy skrif, die 8 gedeelte sê ons sal ewige lewe beerwe. Die tweede gedeelte sê jy sal sterwe. Met ander woorde, jy sal in die hel gewerp word, die poel van vuur. Dit is dit. Daar's nie twee maniere nie. Jy onthou ek en jy gaan na een van twee plekke toe. Een van twee plekke. Daar's nie 3de en 4de en 12de een nie. Dis een van twee. Hemel of hel. Dis klaar. En jy het die keuse om te besluit waartoe jy gaan. En nie net met die keuse hierso nie, met jou handel en jou wandel. OK. Handelinge 17 vers 30. Hy sê God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense oral dat hulle moet bekeer. Onthou wat ek baie sê is, ons is nou in die genade tydperk. Dit is nou vir ons maklik om genade te vind in die oog van die Here en vergifnis te vra. En die Here sal ons vergewe. Want hy sê vir ons in 1 Johannes 1:9 sê vir ons, as jy sondes bely, is trou en regverdig om jy van jou sondes te vergewe en jou skoon te was van alle ongeregtighede. OK? Hy sal vir ons sorg. God het aan die tye van onkunde oorgesien. Hoor jy so wat sê die Here? Hy sê dit was 'n onkunde dat ons sonde doen. Dit is in ons onkunde. Tot wanneer is ons in onkunde? Tot ons tot wedergeboorte kom. Dan is ons nou nie meer in onkunde nie. Met ander woorde, daai tyd word dan vergewe. Daai goed wat ons gedoen het word dan vergewe. Maar dit wat ons nou doen, moet ons onthou. Ons is nie meer in onkunde nie. Ons het God se Gees binne in ons. En ons wandel en handel en dit wat hy vir ons gee. Amen. Volgende is nederigheid. O, ons sukkel daarmee. Ons sukkel geweldig daarmee net om 'n bietjie nederig te wees. Jesaja 66:2. Hy sê want my hand het al hierdie dinge gemaak en so het dit alles ontstaan, spreek die Here. Maar op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord. Hoor daar wat sê jy? Dit is nou duisende jare terug wat dit geskryf is. Duisende jare terug. Hy sê, maar op hierdie een sal ek let. Op wie? Op hom wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord. Met ander woorde, die hoog, dis 'n ander woord wat hulle gebruik daarvoor, die hoogmoedig is. Jy moet nederig, dit is nederigheid wat ons wil vra. Ons moet nederig wees, Jakobus 4 vers 10. Hier gaan ons dit nou regtig sê. Verneder julle voor die Here en hy sal jou verhoog op die regte tyd. Verneder jou voor die Here en hy sal jou verhoog. Nommer 14, selfverloning, Matteus 16:24. Gaan ek te vinnig of is julle by? Julle by. Toe sê Jesus vir die disippels, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en hy moet my volg. Wat beteken dit? Sê weer? Nee, wat sê? Ek moet myself verloën, my kruis opneem. Wat beteken hy verloën? Alles. Ek moet alles opgee. Ek moet myself alles opgee en net sê Here, hiersoos ek.
Maak met my net wat u wil. En dan moet ons onthou, as ons dit gesê het, moet ons dan nie kwaad word as die Here met ons maak wat hy wil. Ons moet dit nou maar aanvaar en sê, ja, hoekom gebeur dit nou? Want dit is die Here se wil. Hy wil hê dit moet gebeur. En dit is net so goed, ek sê vir jou, jy moet nie bid vir geduld nie. Geduld is die vrug van die Gees. Want laat ek jou vertel, as jy gaan bid vir geduld, dan gaan die Here my op jou pad stuur. Dit moet nie gebeur. Dit moet glad nie gebeur. Want ek is verskriklik aanhoudend. En aan vraag aan doen het. En daar sê, dis die selwe woord, dis net die ander tyd. Naan! Ek het daar wel geduld na 35 jaar. Ah, biekie. Sê dat baie meer geduld is wat sy gehad het oor. Maar ek ook, nee. O, ek hoor hom nou daar so. Daar pantser sy my ballon, Jesus. Ja. Is as iemand achter my wil aankom, moet hy homself verloor, kruis opneem in my volk. In ander woorde, die pakkie wat jy dra, dra met gewilligheid. Want is jou pakkie. Hy gaan nie vir iemand anders te die pakkie gee nie, want iemand anders te sal nie die pakkie van jou kan dra nie. Jy alleen sal hom kan dra, want hy sal jou nie versoek boek aan jou vermoe nie. Alright? En vir elke voordeel, vir elke versoeking wat oor die pad kom, sal Heere vir jou uitkomst gee, sal vir jou antwoord gee, en hy sal vir jou sê, moet nie worry nie. What's net? Moet nie worry nie. Moet nie worry nie. Die laaste ene, dis die wat ons glad nie verstaan op nie. Onderdanigheid. Ek is ons die mynpienat in die pad. Nee. Ons, ja. Wie is die mynpienat in die pad? Wie? Nee, ek is die. Nee, ek is die mynpienat in die pad. Nee. Nee. Nee, ek het nie so gesê. Ek het gesê, wie is die mynpienat in die pakkie? Nee. Onderwerp julle daar aan God, Jakobus 4 vers 7, weer saal die duivel en hy sal van julle al wegvlug. Amen. Kom nou. Ek kan in dit 100.000 keer betuig, dit is die ware. Absoluut. Luister hier so. Ons lees net, weer saal die duivel en hy sal van jou al wegvlug. Amen. Maar dit is nie die waarheid nie. Heel eerste wat moet gebeur, onderwerp jou aan God, in ander woorde, maak God jou baas, baas in die sin van, laat hy oor jou wees, laat hy in beheer is, van dit wat in jou leven gebeur, so, dan kan jy sê, weerstaan die duivel, want jy alleen, gaat om jy kan weerstaan, geloof my vry, ek het dit ook al getry, dit het nie gewerk, onderwerp julle aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. Amen.